Hallo maat, ek kan nie glo, ons is wragties vandag op die einde van ons staptocht saam met Jesus in die laaste momente wat hy in sy lewe moes deurgaan nie. Kan julle glo, ons het 12 momente, 12 oomblikke saam met Jesus gevier in hierdie hele proces. Baie dankie dat julle julle boksie self versier het en dat julle saam met ons hierdie journey gestap het. En ek wil net op daai oomblik net vir ook vir my ma sê baie dankie dat sy hierdie oulike boksie vir ons versier het, want dit is regtig baie mooi. Maar kan julle glo, hier is wragties al 11 momente se simboliese goedjies hier binne. Kan julle glo ons het so 'n lang journey en ek wil hê wat julle moet doen is wanneer julle vandag klaar is met ons laaste moment dat julle dit sal onthou en die boksie sal bære en volgende keer wanneer jy weer vir ouma en oupa sien of een van die familielede sien wat julle nie nou met hierdie 21 dae kan sien nie, dan moet julle vir hulle gaan wys en vir hulle gaan vertel al die momente wat julle saam met ons deurgegaan het. Dan kan hulle ook saam met ons bly wees oor dit wat Jesus vir ons gedoen het. Nou vandag gaan ons by die laaste moment stap en vandag se laaste moment, kan julle glo, gaan ons niks in die boksie sit nie. Nou hoekom Jaco sal ons nou niks in die boksie sit nie, sal julle vir my vra. Maar vandag gaan ons niks insit nie, want vandag se moment gaan oor die oomblik wat Jesus se vriende by sy graf gekom het en dit was leeg en daar was niks in die graf nie. Jesus se liggaam was nie meer daar nie. En dit beteken dat Jesus vir ons opgestaan het en dat Jesus oorwinning oor die dood en oor sonde vir ons gekry het. Is dit nie wonderlik nie? En daarom gaan ons vandag niks in die boksie sit nie, want daai leë houerhoekie moet vir jou kan sê en jou herinner aan die leë graf wat daar was toe Jesus se vriende die sonoggend daar opdaag. Nou die gedeelte wat jy saam met jou ouers kan lees vandag is natuurlik Matteus 28 vers 1 tot 15. Matteus 28 vers 1 tot 15. Dit is nou 'n langerige gedeelte en daar gebeur nogal baie in hierdie gedeelte. Maar wat opsommend gewys, wil ek net gou vir julle noem. Hier het ek 'n prentjie saamgebring om dit ook te bevestig. Wat in kort daar gebeur het is, Jesus se vriende, eintlik die twee vrouens, die twee Marias, Maria Magdalena en die ander Maria, sien ons kom by Jesus se graf aan. Wanneer hulle daar kom, is daar 'n aardbewing. En tydens die aardbewing is daar 'n engel van die Here wat hulle sien die klip wegrol voor die graf, want dit was so 'n groot klip dat hulle twee vrouens dit nie alleen sou kon doen nie. So 'n engel van die Here het gedoen. En toe het die engel van die Here op die rots wat hy weggerol het, gaan sit. En toe hulle in die graf ingaan, het hulle die leë graf gesien. Daar was niks in die graf nie. Slegs wat daar gelê het, was die wit doeke waarin Jesus toegedraai was. Maar Jesus se liggaam was nie meer binne in die wit doeke nie. Is dit nie wonderlik? Want dit beteken dat Jesus opgestaan het uit die dode uit. Jesus het opgestaan en dit beteken hy het oorwinning behaal vir ons sondes en kan ek en jy vandag die ewige lewe hê as gevolg van daai oomblik wat Jesus vir ons opgestaan het. So Jesus maar net 'n prentjie of 'n visuele prentjie van hoe dit gelyk het toe die twee vrouens daar kom en die graf leeg was. En ek wil hê julle moet die volle gedeelte gaan lees want daar gebeur nog 'n klomp ander goed in hierdie gedeelte wat baie belangrik is vir ons om te verstaan. Want daar het iets gebeur nog rondom die soldate en hulle wou 'n jokstorie versprei dat Jesus se liggaam gesteel is en al hierdie goedjies gebeur in hierdie soos eintlik 'n heel opwindende stukkie, maar die opwindendste is natuurlik die feit dat Jesus opgestaan het en dat die graf leeg was. En ons gaan ook binnekort, as jy die Bybelgedeelte verder lees, sal ons sien hoe Jesus een vir een aan sy disippels weer begin verskyn en aan hulle uitbeeld dat hy eintlik weer lewendig geword het en dat hy eintlik uit die dood uit opgestaan het. En dit beteken vir almal van hulle dat daar oorwinning is oor die sonde en die dood. En dis wat Jesus vir ons gedoen het. So baie dankie dat julle hierdie lang journey saam met ons gestap het. My voete is beslis seer gestap, so ek kan nou 'n dagie of twee van rus geniet. So ek hoop julle kan ook geniet hierdie volgende seisoen, maar baie dankie dat julle hierdie 12 momente saam met my en Jesus en Dominee Chris gestap het, sodat ons kan vier dit wat in Jesus se lewe gebeur het. Want alles wat hy gedoen het, was uit liefde vir ons en sodat ons die ewige lewe kan mag hê. Dankie maats, stuur groete vir julle ouers en ook wanneer julle weer julle familie kan sien vir die res van die familie ook. Groete hier van ons kant af.